1. Dit is die SMA se blok wat by Loan by die quarry was. Op die nommer en ja, dan kan nou 'n foto van sy staan. Dit is nommer 1 se microchip. Ook maar baie subjectief hier is 29.5 vir rechts, ek gaan nou wat neerskryf en dus 30 links.